Maar hoop jy soos dat daar dalk 'n girl is wat vir jou weer gaan wys hoe verliefdheid lyk? 'n Duideliker visie gaan gee van hoe butterflies lyk. Ja, ek dink om miskien 'n verstaan te hê van hoe liefde voel. Dink ek sal 'n goeie beskrywing wees. Dit is mooi gesê in daai sin, soos ek dink 'n mens vergeet daarvan as jy so lank op jou eie gaan en soos jy weet nie meer wat om daarvan te dink nie. Dit raak so vague. Nou sê ek 'n trouvrou, maar daar's daai wat jy voor dit moet hê en as dit miskien die proses vir dit is om dit vir jou te ontbloot en te onthou waar dit gaan en hoe dit eintlik voel. So ek dink as iemand daai vir my kan ontbloot en regtig dit uitbring, sal dit 'n baie vervullende proses wees. Maak eintlik dan nie saak wat daarna gebeur nie. As dit vir my kan moontlik wees om regtig weer te weet wat liefde is en hoe dit voel. Ja, dan het ek verseker gewen. Ja. Kry ek hoenders. Ja.